As jy nie weet nie, is ons reeds in die nuwe jaar en dat 2022 nie meer daar is nie, maar dat ons in 2023 is. Nou ja, nee, ek speel maar so 'n bietjie, maar weet jy, dit is so ernstig dat dit die waarheid is. Baie mense is in die nuwe jaar. Hulle kan die nuwe getal neerskryf, maar hulle weet nie waar hulle is nie. Of ander het 'n ingeligte bewerking gemaak, 'n uitwerking gemaak, presies waar hulle is vir 2023, maar dit waar hulle self bevind, weet hulle nie hoe om vorentoe te gaan of te verbeter of so ensovoorts nie. En dit is hier waar ek vandag bietjie met jou wil gesels. En die vraag wat ek aan jou wil vra vandag is, waar is jy? Want waar jy jouself bevind, beïnvloed of jy beweeg of stagneer. Party mense beweeg so baie dat hulle nie weet watter kant toe hulle beweeg nie, of hulle vorentoe gaan, of hulle agtertoe gaan, of hulle links of regs gaan nie. Dat hulle geen rigting het waartoe hulle beweeg nie. Ander beweeg glad nie, is oor die jare gestagneer en weet nie hoe om uit hierdie groef uit te kom nie. En die vraag is, waar is jy? En hierdie vraag was een van die eerste vrae wat in die Bybel gevra was aan die mens, reg in die begin. En ek wil vir jou gou hier gedeelte lees in Genesis 3 vers 9. Nou jy sal die storie ken, dat hoe Adam en Eva met God gewandel het, en hoe God met hulle pad gestap het, en elke aand, sê die Bybel in Genesis, het hy met hulle gewandel, en so met hulle 'n gemeenskap gehad, gesocial. En op 'n dag, toe hierdie mense sondig, het hulle gaan wegkruip vir God. En hier kom hierdie gedeelte in Genesis 3 vers 9, waar God hierdie vraag vra. Maar die Heer God het na die mens geroep en vir hom gevra, waar is jy? En net so kom God vandag nog, en hy kom met hierdie selfde vraag na ons toe, op 'n gereelde basis. Waar is jy? Dit is juist met hierdie vraag van waar is jy, is dit maklik om dit geografies te antwoord, maar baie moeiliker om psigies, emosioneel en geestelik te kan sien en te beantwoord. En dit is hier waar ons moet 'n bietjie gaan stilstaan en gaan dink en gaan sien waar is ons? Is ons op die regte plek? Is ons besig, is ons anti beweeg of het ons gestagneer? Juis in die jaar wat nou vir ons voorlê, is dit 'n goeie plek om hierdie vraag te vra. Maar eers wanneer ons eerlik met onsself kan wees, kan ons die regte location van ons lewe bepaal. Jy weet wanneer jy vir iemand gaan kuier of jy soek 'n plek, dan stuur iemand vir jou location en jy kan dit maklik vind. Is ons baie keer geneig om nie ons locations te hê nie, of sit dit verloor, of die locations wat ons het, weet ons nie waartoe ons gaan nie. En dis baie belangrik dat ons weet waar ons regte location is, sodat ons ons lewe kan bepaal, sodat ons vorentoe kan gaan, sodat ons kan verbeter, sodat ons in die regte rigting kan inbeweeg. Is hierdie location in ons lewens so belangrik. Maar die goeie nuus is, waar ook al ons onsself bevind in die lewe, God is betrokke. Hy bly betrokke in ons lewens. Al voel dit vir ons asof ons hom nie kan hoor nie, asof ons hom nie kan sien nie, is hy betrokke in ons lewens? Is die resultate in ons lewens dat hy daar 'n hand in ons lewens het? Ons moet net daar ons oë oopmaak en ons ore oopmaak om te sien en te hoor waar God betrokke is in ons lewens. En ek moet te dink na wat Adam en Eva gedoen het. Jy weet, hulle het gesondig. Het hulle gaan wegkruip vir God. En dit was nie andersom nie.
het God nog steeds na hulle geroep en vir hulle gevra, waar is julle? As jy vandag jezelf bevind op een vreemde plek, op een plek waar jy nie weet wat ek kan doen nie, as jy nie die rigting kan bepaal nie, as jy nie uit die plek kan uitkom waar jy gestak is nie, begin nou opkyk, begin nou hoor, want God is nog steeds op soek na jou, God roep nog steeds na jou, sodat jy kan beweeg, sodat jy kan aangaan, sodat jy kan verbeter. God los ons nie. En dit is die eerste belangrijkste les wat hier in Geestesdienstes al van die begin af ons geleer word. As jy voel, jy weet nie wat ek kan doen hierdie jaar nie. Hoor en sien, God roep na jou. God wil jou lei. God wil saam met ons op pad stap. Sodat hierdie jaar en die lewe vorentoe, een lewe sal wees waar hy betrokke is, waar ons sal groei, waar ons sal kan beweeg, waar sal ek aangaan. Maar eers wanneer jy Godse betrokkenheid in jou lewe gewaar, as jy kan sien, hy is daar, hy is betrokke, is wanneer jy dan kan aanbeweeg en vorentoe gaan. Want dan vertrou jy hom, dan maak jy staat op sy leiding, dan maak jy saak wat ook al op jou pad kom nie. Jy beweeg, want jy weet waar jy is. Eerstens, jy weet jy is saam met God, maar tweedens, God is saam met jou, en jy stap in jou pad, jy gaan aan. Jy vat hierdie jaar vierkantig vas, om deur om te gaan, te werk, en aan die ander kant uitgekom, so dat wanneer jy aan die einde van 2023 staat, jy weet, dat jy weet waar jy was en waartoe jy gaan, want God was met jou. Ek wil jou aanmoedig, as jy nie weet waar jy is nie, as jy gestak is, as jy nie weet wat die richting jy beweeg nie, as jy doof is, maak jou oor oop, maak jou oor oop, en begin saam met God, een pad te stap, hoor om, leef saam met hom, maak sy story, jou story, sodat dit een groot story kan word. In hierdie jaar van 2023 is my story vir jou, is my woord vir jou vandag, is my gebed vir jou, dat dit sal een realiteit sal wees in jou leven. Kom ons bid saam. Heere, baie dankie, dat ons kan bid en kan weet dat U is met ons, dat soos wat U vir Adam en Eva reg in die begin gevra het, waar is jy? Vraag jy ook vir ons vandag, waar is jy? Sodat jy saam met ons betrokke in ons lewens vorentoe kan beweeg. En ons sê vir jy baie dankie, dat jy saam met ons in hierdie jaar sal ingaan. Here, bid ek, Here, dat ons jy sal sien, sal hoor, sal ervaar op hierdie pad, hierdie journey van my lewe. En ons sê vir jy dankie daarvoor. Amen.